Met die lockdown is baie van ons mos nou met die kinders by die huis. Jy het dalk nie toegang tot internet of data om wiskunde juffie se online klasse te kyk nie. Moet jy dan nou jou kinders maar net laat rond lê of rond staan of staan jy nou in as juffrou of meneer? Die opvoedkundige sielkundige Quentin Adams sluit nou by my aan via Skype om juist oor tuisonderrig te gesels. Quentin, goeie naam, baie lekker om jou weer hier klop te hê. Goeienaand, Heinrich, en goeienaand, kykers. So kan een mens dan nou redig van ouders verwag om die rol van die onderwijzer oor te neem deur met die skoolwerk te help gedurende die lockdown? Nee, ek dink nie so nie, Heinrich. Ek dink dit is onrealisties om te verwag van ouders om ook onderwijzers te wees. Ek dink is belangrijk om te verstaan dat daar is grootskaalse ontwrigting en daar word baie druk geplaas op alle systeme. Ek dink die systeme wat die grootste druk ervaar op hierdie stadium is die huisgesin. En ouers is nie altyd opgelei om hierdie kinders tuisonderrig te gee en daar is groot uitdagings wat die ouers het. En die stresvlakke is verskriklik hoog. Daarom dink ek ons moet baie realisties wees teen oor ouers en ons moet bedag wees dat ons nie te veel druk op ouers plaas nie. Maar daarmee suggereer jy nie dat ons nou maar die kinders moet toelaat om net daar rond te lê en die skoolwerk wat gestuur word deur die onderwysers moet gedoen word? Ja, ek dink dit is nie 'n verlengde vakansie nie. Dit is 'n belangrike aspek om dit te verstaan. Daar moet struktuur wees. Maar ons weet dat ons grootste uitdaging van tuisonderrig op hierdie stadium is dat mense daar word verwag van mense om in 'n beperkte spasie te funksioneer. Dit in sigself is al reeds 'n groot uitdaging. Maar ek dink wat belangrik is, is wanneer ons wel 'n struktuur het, dan moet dit 'n buigsame struktuur wees. Ons kan nie 'n skooldag inpas in die huis nie. Daar moet buigsaamheid in die dag gelê word en ek dink is belangrik dat daar moet struktuur wees. Wanneer ons sit in hierdie ontwrigtingsperiode gedurende COVID-19. Met struktuur neem ek aan jy bedoel dat daar tog 'n sekere roetine moet wees. Die kind staan steeds op, hoewel nou nie vir die skool nie, het ontbyt en moet dan 'n bietjie skoolwerk doen of enige tyd van die dag soos wat iemand wat jy baie goed ken, Valencia McKenzie byvoorbeeld doen met die kinders in hulle huis. Ja, ek dink dit wissel van ontwikkelingsvlak tot ontwikkelingsvlak. As jy kleintjies het, moet daar struktuur wees. Jy gaan nie dieselfde struktuur toepas vir die kinders as wat jy byvoorbeeld vir die hoërskoolstudente of vir die nagraadse studente gaan toepas nie. Daarom is dit belangrik, dan moet 'n struktuur wees. Ek dink een van die grootste uitdagings is om goeie bestuur uit te oefen, want mense, ons is sosiale wesens en ons kry nie baie tyd om met ander mense in kontak te kom nie. Daarom is dit belangrik, dan moet struktuur wees, dit moet buigsaam wees. En ons moet ook tyd maak vir die kinders om te ontspan en ook om die spasie wat tot hulle beskikking is beter te kan benut. Want as jy net kinders binne in 'n kamer in 'n huis hou en hulle sê dit is net skool, dan gaan die angsvlakke, die frustrasie en wat ons hoor van baie ouers dat daar tans nuwe stressors binne in die huis is as gevolg van die feit dat mense nie kan beweeg nie. So ons weet onder normale omstandighede Quentin het ouers soveel wat hulle moet doen, dat hulle baie keer nie daarby uitkom om die kinders met skoolwerk te kan help nie. Nou het hulle al die tyd in die wêreld, maar nie noodwendig die vaardighede wat vereis word om te kan doen soos wat jy nou baie mooi uitgespel het nie. Ja, ek dink wat gebeur is dat ons word almal uitgedaag ten opsigte van hoe kommunikeer ons met die kinders. Ek dink is belangrik. En dat daar goeie gesprekvoering moet wees om vir hulle te verduidelik, dit is nie 'n normale situasie nie. Daar moet aanpassings gemaak word en ons moet almal aanpasbaar wees. 'N term wat ek al hoe meer gebruik is, daar word verwag van ligspoedverandering, wat beteken ons moet baie vinnig verandering, ons moet baie vinnig verander en ons moet seker maak hoe gebruik ons hierdie tyd optimaal. Maar daar is praktiese goed wat ons kan doen. Ek dink ons hoef nie net te fokus op die kurrikulum nie, want die kurrikulum is nie die enigste struktuur wat leer plaasvind nie. En veral vir die kleiner kinders of die jonger kinders, dink ek is visuele motoriese vaardighede, balans, kreatiwiteit,
Dit is aktiwiteite wat kan help om die brein te kan stimuleer en kognitiewe ontwikkeling kan stimuleer, en dit hoef nie noodwendig in 'n gestruktureerde omgewing plaas te vind nie. Ek dink wat ons wel moet doen is om seker te maak hoe kan ons 'n spasie beter gebruik, beter benut. Ek het 'n voorstel gemaak, byvoorbeeld vra vir die kinders om hulle klere op te vou, want dit is visuele motoriese vaardighede. En ek dink ouers moet al hoe meer na kreatiewe aktiwiteite kyk, want wat gebeur, spel is ook 'n belangrike aspek, nie net om vir hulle vaardighede te leer nie, maar ook om hierdie stres en die trauma van inperking beter te kan hanteer, en spel is 'n baie goeie afleiding vir kinders. Quentin, maar hoe nou gemaak wanneer jy wel 'n toksiese mengsel in 'n sekere huis vind waar daar gefrustreerde ouers en gefrustreerde kinders is? Wat doen jy om daai spanning te ontlont? Bel as die pastoor, of is daar een wenk wat jy vir die ouers kan gee byvoorbeeld? Ek dink ons moet nog steeds van sosiale media gebruik, en wanneer mense voel dat hulle word oorlaai, dat die stresoorlading is te veel, dan dink ek is belangrik om die telefoon op te tel en met mense te praat, want ons is sosiale wesens, ons is so gebou, dis in ons DNA om met mense kommunikasie te hê. En daarom dink ek is belangrik dat ons nou nuwe kreatiewe vaardighede moet hê, wat ons met ons stres moet maak. En baie van die ouers het addisionele stres, want wat gebeur is hulle kry uitdagings in terme van inkomste, van hulle gaan moontlik hulle werk verloor, so daar's baie stres op hierdie stadium, veral op ouers. En ek dink met addisioneel met die kinders, wat hulle is nou verantwoordelik vir 24/7 om na die kinders te kyk. En daarom is dit belangrik dat hulle goeie sisteme en ondersteuningssisteme moet ontwikkel. Bel die pastoor, bel die vriende, het gesprekke, en dan belangrik 'n baie goeie gespreksgeleentheid met die kinders sal baie help. Quentin, verskriklik baie dankie dat jy jou insigte met ons gedeel het vanaand hier op Klop, en geniet dan nou die res van hierdie lockdown periode. Ek gesels net hierna met die Springbok loskakel Elton Jantjies.